In hierdie episode gesels ons met Dr. Nico Viljoen van Wellington. Hy is 'n leraar by Wellington Moedergemeente en sy liefde vir psalms is iets merkwaardig. En in my gesprek met hom, kyk ons 'n bietjie na hoekom psalms gesien word as 'n tipe immergroen reisgenoot en hoe psalms ons kan help om die mystiekheid van God te beleef. My naam is D.J. Miller en ek hoop jy luister lekker saam. Nico, baie dankie dat jy tydjie neem om met ons bietjie te gesels oor jou liefde vir die psalms. Vertel vir my, waar kom jou liefde vir die psalms vandaan? Weet jy, ek dink dit het te doen met my liefde vir die Bybel. Ek kan onthou dat ek eintlik van kindsbeen af amper 'n Bybelstudent was. Ek het so in die 70er jare groot geword en toe het die Bybelkorf begin met hulle al die kursusse wat hulle so opgestel het, onder andere ook vir tieners, en ek dink ek het absoluut elk een van daardie kursusse deurgewerk, en dit was maar ook die aanleidende faktor hoekom ek uiteindelik teologie gaan bestudeer het, en daar het ek gou agtergekom dat ek van die tale ook hou, beide Grieks en Hebreeus, maar vir al die Hebreeus was vir my, ja, ek weet nie, ek het net regtig geresoneer met die Hebreeuse taal, en bietjie daarin verder gestudeer, en uiteindelik besluit ek wil graag op die Ou Testament fokus en ja, en toe ek nou daar moet besluit op 'n spesialisasierigting toe was die psalms absoluut vir my, ja, dit het net na my toe gekom en dit dink ek weer het miskien met die poëtiese aard van die psalms te doen. Die Hebreeuse poesie is regtig iets besonders en ja, so ek het die poëtiese aard daarvan en dan ook natuurlik dat het grootlik seker gesing was. Daar's 'n musikale aard aan die psalms. Ek self is ook van kunstbeen af baie lief vir musiek. So miskien is dit die twee dinge, die poesie en die musiek van die psalms wat aanvanklik met my gespreek het. En natuurlik soos wat ek ingegroei het met dit, net beleef het, maar sjoe, 'n mens resoneer absoluut met hierdie psalms. Dit is asof soos dit, ja, dit is asof mens ook vandag deel kan raak nog van die psalms, soos daardie psalmskrywers destyds. Ja, dit is my interessant, baie keer as 'n mens tekste lees in die Bybel, dan voel dit baie keer asof daar so, ek wil nie sê kloof nie, maar of 'n mens toch 'n bietjie verwyder is van die teks, ook omdat dit maar in 'n ander tyd ontstaan het en vir 'n ander tyd geskryf is, 'n sosiale omstandighede geskryf is, maar as 'n mens dan by die psalms kom, resoneer dit nog steeds vandag met 'n mens se hart. Hoekom dink jy is dit so, dat die psalms vandag nog so diep, jy weet, direct tot die mens se siel spreek? Ja, dit is nogal 'n besondere vraag, en ek dink die antwoord lê in die feit, dat die psalmiste maar mense was net soos ons. Kosbaar is dat ons beleef dat mense wat hoe lang amper 3 millennia gelede geleef het, dat hulle precies mense was soos ons, met die ervaring van die lewe soos ons, selfde stryde gestry het as ons met die lewe, en ook om God te probeer verstaan binne in die werklikheid. En dan, ek dink daar kom net so 'n eg menslikheid in die psalms na vore, wat vir mens daardie gevoel gee, maar sjoe, ons is maar dieselfde, jy weet wat daai afstand tussen ons en die psalmskrywers van destyds verwyder. Baie keer, wanneer mense teks lees, dan voel dit asof 'n teks meer met jou kop praat, en ek dink die ding van 'n psalm is, dis my belewenis, is dat 'n psalm direct met jou hart praat. Beleef jy dit ook so? Dis absoluut so, hoor. Dit is interessant. Ek het nou gedink, ek sal graag ietsie wil vertel, as ek mag, ook van ons bid en beleef psalms wat ons hier by die Andrew Murray Sentrum aanbied. Want daar beleef mense nou absoluut precies dit, hoe mense daar kom, of wat ons doen met die retreat, met die dagretreat, is ons
vraag vir die retreitgangers dat hulle in die oggend die kapel ook bywoon. Nou in die oggend kapel by Andrew Murray Sentrum word die psalms gelees, of die psalm van die week word gelees op 'n baie meditatiewe vlak. So die mense binne in die kapel word absoluut meegeneem deur die psalm, die ervaring wil ek sê ook van wat in die psalm aan die gang is. Maar dan kom ons nou in 'n groepie by mekaar, ons sit om 'n tafel en dan lees ons die psalm. Dan doen ons absoluut ook 'n kognitiewe oefening, so ons probeer ook verstandelik verstaan, want ja, daar is elemente in sommige van die psalms wat ook vir ons vreemd is, veral ook wil ek sê vir ons vanuit Christelike hoek nie altyd voel dat ons daarmee kan ons eens voel nie, daar is om gevraag psalm, sulke dinge, so ons het dan so 'n oefening waar ons toch een bietjie probeer verstaan, maar baie belangrik in ons ontmoeting is heeltyd dat ons terugvoering wil kry van die retreitgangers se eie kom ons sê hartsinsigte. So dit is baie belangrik as ons so saam is, maar ons doen wel 'n kognitiewe oefening. Ons lees dit psalm omtrent 4 keer deur. Stuur ook soms die retreitgangers om dit self ook net eers weer te gaan deurlees en seker te maak jy weet wat in die psalm aangaan. Maar dan kom daar 'n baie besondere moment in ons ontmoeting en dit is dat ek kan die retreitgangers stuur om nou nadat hulle so diep gang met die psalm gehad het op verstandelike vlak, maar ook al reeds van die oggend af op 'n ervaringsvlak, dat hulle dan moet gaan en dat hulle op 'n kreatiewe manier uitdrukking moet gee aan dit wat hulle dan nou in hierdie psalm hoor. Nou sommiges gaan dan en dan skryf hulle sommer 'n ander psalm of hulle skryf 'n gebed na aanleiding van die psalm. Ons het ook leer haikus skrywe. Nou dis 'n wonderlike manier ook om deur 3 sinnetjies eintlik net een gedagte uit die psalm te probeer vasvang. So sommiges gaan skryf haikus. Andere gaan dan nou en hulle gaan teken iets en dis altyd vir my so verstommend om dit te beleef hoe sommige mense visueel dan uitdrukking gee aan wat hulle nou hier in hierdie psalm beleef. Daar sommige wat so ver gaan selfs om ietsie te skilder. Ons het by die Andrew Murray Sentrum ook 'n vertrek waar die kunstiges dan kan gaan en dat hulle dan hulle gedagtes deur middel van 'n visuele prent kan dan uitdrukking gee. Ander gaan stap in die pragtige gronde en tel sommer net iets op of pluk iets en kom sê wat vanuit die psalm hulle nou sien in 'n blom of in 'n klein rangskikkingie wat hulle gemaak het. So en dan kan ek vir sê as ons deur daai oefening is, dan is dit asof die psalm in alle vlakke vir ons oopgebreek het. Dit is nou die wonderlike van die Andrew Murray Sentrum vir Spiritualiteit is dat 'n mens begelei word om so iets te beleef. Maar die vraag is ook, iemand wat by die huis sit en nie noodwendig by die Andrew Murray Sentrum kan uitkom of so tipe retreat bywoon nie, hoe maak so gelowige om die psalm op 'n dieper vlak te beleef as net vas te steek by die lees van 'n teks? Ek dink die 'n baie handige metode is die Lectio Divina. Dis eintlik maar ook wat ons doen by die sentrum. Ons ons pak dit net so 'n bietjie anders uit as die tradisionele Lectio Divina, maar ek dink dis maar wat ek self ook gedoen het op 'n stadium met die psalms en dit is om dit regtig net op 'n meditatiewe wyse te lees. So ek wil sê elke persoon kan dit doen om 'n psalm te vat, om miskien in sy geheel te lees en dan bidend met verse of met woorde, selfs net met woorde binne in die psalm om te gaan, jy weet, om elke om iets soos, kom ons vat, daar een iets, 'n begrip wat so baie in die psalms na vore kom is die Here se troue liefde. Om net te gaan sit en dink oor as ek nou hierdie woordjie hoor, die Hebreëse geset, wat eintlik so 'n baie omvattende begrip is, eintlik van God se genade en sy troue liefde, sy
sy liefdevolle teenwoordigheid in ons lewens. Jy weet, as jy nou net oor so 'n begrip 'n bietjie gaan dink en selfs bietjie gaan weier lees, gaan lees maar in ek weet almal het nou dalk nie 'n kommentaar nie, maar dis dat ons almal die internet op tot ons beskikking, daar is 'n wonderlike webwerf, die Bible Hub webwerf wat ek ook baie heerlijk gebruik. In Bible Hub kan een mens so ingaan op woorde, spesifieke woorde, en dan gaan hulle vir jou sê, so lyk het in die Grieks, so lyk het in die Hebreeus, en dit is hoe ons dit verstaan, so, en dit is vir allemaal toegankelijk, enige persoon kan dit doen, en ek dink as mens dan so bietjie dieper ingegaan het op een spesifieke begrip, en jy lees dit dan nou weer in die context van die psalm, dan raak die psalm net vir jou al hoe meer een harde ervaring. So ek hoop dit gaan dit help die as ek nou so iets sê. Ja, verseker, ons het sommer om dit lekker maklik te maak, die skakel na die leesrooster en dan ook die skakel na Bible Hub in die beskrywing van hierdie opname gesit. Nico, ek wil in die laaste vraag so bietjie 'n wyerhoek lens opsit en vir jou vra, geloof het 'n groot mystieke komponent. Dink jy ons maak in vandagse lewe nog genoeg daarvan om hierdie mystieke kant van God meer te soek en dit te beleef? Ek is baie bly oor hierdie vraag, Leer, want ek dink dit is iets wat in ons tyd regtig weer herwaardeer word. Ongelukkig het mystiek in die verlede half een negatiewe, ja, was daar half een skeptiese kant rondom die mystiek, omdat mense gedink het, so, dit gaan oor hierdie ekstatiese ding van, dat mens wegraak uit jouself en die mens en die goddelike word een. Ek dink mystiek, en so, ook soos wat mens dit uit die Bybel uitbeleef, ons weet, die begrip mystiek het eers na die Bybel ontstaan, maar as mens die mystiek reg verstaan, dan kan jy met die mystieke lens na die psalms en na ja, alle ander dele eintlik in die Bybel gaan. Ons weet selfs dat Paulus en ook Johannes in hulle geskrifte regtig vanuit die mystieke hoek ook na die godsverhouding kyk, nie as mens dink aan hoe beide Paulus en Johannes skryf van om in God te wees of in hom te bly. Johannes praat baie van om in die Here te bly en by Paulus kry ons daar die begrip van in hom wees. Een deel van hom wees kry ons verskriklik baie, so ons kry dit in die Bybel al reeds hierdie hele ding van dat daar 'n baie baie direkte ervaring van God se teenwoordigheid in 'n mens se lewe kan wees. So dit is hoe ek op mystiek wil definieer as daardie direkte ervaring van God se teenwoordigheid. En as 'n mens jou oog daarvoor oopmaak en in die psalms veral daarvan bewus word dat God se teenwoordigheid eintlik alreeds in die lees van die psalm dat God hom teenwoordig stel bloot in sy naam, nie God se naam wat sê ek is, wie ek is, maar as mens die broers bietjie verder gaan ontleed wat ek sê, maar daardie ek is beteken ek is God vir julle, of ek is God by julle. Die naam Jahwe speel 'n baie belangrike, het 'n baie belangrike rol in die Ou Testament, die verbondsnaam Jahwe, die ek is wie ek is, of ek is daar, ek is die een by julle. En die psalmiste was baie, baie bewus daarvan, van die naam Jahwe. Ons sal in sommige psalms kry dat die naam baie, baie kere herhaal word in die een psalm om vir mense nie daarvan bewus te maak. Die Here is teenwoordig, die Here is die nabye ene. Nog 'n begrip in die psalms is die hele begrip rondom God se aangesig, God se gesig, wat soms verborge is, nie? Daar kom ons by die misterie kant van God, wat ook in mystiek 'n belangrike deel is, dat ons nie alles van God weet nie, dat daar kant is van God wat ons eintlik net kan beskryf en wat ons nie van hom weet nie. Hulle praat daarvan, dis die apofatiese teologie, nie?
die katafatiese kant is die kant wat ook geopenbaar is van God, wat ons van God weet, wat ons oor God kan beskrywe. Nou, dit kry ons in baie van die lofpsalms, daardie absolute openbaring van so is God. Maar in van die psalms is daai verborge kant ook van God baie duidelik aanwezig, en juist die psalmis se soeke na God. Nou, so ek dink, as een mens met daardie lens kan leef ook, dan verryk dit net ook jou eie leef ervaring in hierdie wêreld voor God. Sjoe. Nico, baie dankie dat jy jou kennis en jou passie met ons gedeel het. En baie dankie ook vir jou wat saam geluister het vandag. Volg gerus Kaapkerk se podcast op alle podcast platforms en deel ook met ons waaroor jy wil hê ons moet gesels. Stuur 'n e-pos aan inhoud@kaapkerk.co.za. Kyk mooi na jouself. Tot volgende keer. Totsiens.